Goeienaand. Ryklike seën in Christus Jesus vir een en elk. Na aanleiding van 'n boodskap wat ek vandag ontvang het, vir 'n baie baie lang tyd in my lewe was ek demonies onderdruk en dit was 'n stryd en ek het nie geweet nie, ek het nie iemand gehad nie, baie mense het dit sommer net afgemaak as niks nie. Maar niemand kon my van raad voorsien nie en niemand kon my help op 'n manier wat werklik gewerk het nie. Tot op 'n dag wat ek besluit het, ek gaan die Bybel lees. En hierdie ding gaan nou eintlik oor die wapenuitrusting en soos wat in Efesiërs 6 staan, is hy basies. Maar soos wat jy die Bybel lees en leer ken en teksverse bykom en dinge, kan jy toevoegings bysit om jou armor, jou wapenuitrusting sterker te maak. En ek bid elke oggend, bid ek hierdie gebed, of dis deel van my gebed. Begin altyd by die helm van verlossing, die serp van ywer, die borsplaat van liefde, barmhartigheid en goeie oordeel, die pantser van geregtigheid, die gordel van waarheid, die skoene van bereidwilligheid vir die evangelie van vrede. Ons neem op die swaard van die gees, wat die woord is. Ons neem op die skild van die geloof om die vurige pyle van die bose uit te blus. Ons vou ons toe in lofprysing en danksegging soos om te kleed, terwyl ons bid in die gees. Meeste mense sal kom net tot daar by die nooit noem van bid in die gees nie. Sien, baie mense wil in die vlees beklei. In die vlees gaan jy nie oorwin nie, jy moet in die gees beklei. Jy moet die Heilige Gees binne in jou hê om jou te help om te beklei. Here Jesus, ek vou my toe in die lig. Kom staan vanmôre voor U en sê vir U, hier is ek. Stuur my, gebruik my om my broers en my susters te bedien, om lig te wees, om sout te wees. Here Jesus, U is die opsiener van ons siele, U is ons herder. Lei ons asseblief uit in spore van geregtigheid om U heilige naam ontwil. Bewaar ons asseblief in die naam van die Vader. Dis die belydenis van Christus Jesus in Johannes 17. Vader, ek het hulle in U naam bewaar. Laastens dan blins ons die bloed van die lam. Dan bid ek pleit die bloed van die Here Jesus Christus, die vlekkelose lam, af oor my vlees, my gees en my siel. Vou my toe binne in Christus Jesus. En dis hoe die oorwinning gekom het. En dis toe tot vandag toe nog steeds vry is. Natuurlik 'n ander baie belangrike ding. En mense vat dit baie keer te lig op. Daar moenie oop deure in jou lewe wees nie. As jy oop deure het, dan gee jy die vyand toestemming om in jou lewe te kom krap. Dan gee jy die donkerte toestemming om jou lewe te oorheers. Maak seker jou saak met die Here is reg. Geen versteekte sonde nie, geen bedrog nie, geen valsheid nie, geen leuen nie. Alles seën en voorspoed. Mooi loop.